Nou, die lied het nou gesing van wat die wet van die Here doen, en dis precies waarna ons vanaand gaan kyk. Want julle, ons is besig in die aande, het ons laas week begin, en ons kyk weer na die Heidelbergse Katechismus. Nee, dit is 'n belydenis wat ons as kerk het, waar ons sê, maar dit is 'n stel beginsels wat ons as kerkie saam glo, wat uit die Bybel uitkom, en ons kyk daarna. En vanaand is dit Sondag 2, en kyk bietjie wat sê Sondag 2, en dan gaan ons Romeine 3 daarmee saamlees. Die vraag is, waaruit ken jy jou elende? Hoe weet jy dat jy sondige mens is? En die antwoord is eenvoudig, uit die wet van God. Wat eis die wet van God van ons? Dit leer Christus ons samenvattend in Matteus 22. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die eerste en die groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En word nou hierdie vraag, kan jy dit alles ten volle nakom? Antwoord is nee, want ek is van nature geneig om God en my naaste te haat. Nee, so dis swaar dinge wat ons lees hierso. Maar kom ons kyk wat sê die Here vir ons in Romeine 3. Dit is ons skrifgedeelte vanaand. Romeine 3 vanaf vers 9 gaan ons lees. Paulus is besig om te wys in hierdie gedeelte dat jy van 'n Jood of nie Jood is nie, die wet kan jy nie vry maak nie. Ok, en hy tel op en hy sê, waarop kom het neer? Is ons as Jode dan beter as die ander? Glad nie. Want ons het al bewys dat Jode en nie Jode almal in die mag van die sonde is. Daar staan immers geskrywe, daar is nie een wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is nie een wat verstandig is nie, daar is nie een wat na die wil van God vra nie. Almal het afgedwaal, almal het ontaard. Daar is nie een wat goed doen nie, selfs nie een nie. Hulle keel is 'n oop graf, met hulle tonge bedrieg hulle. Oor hulle lippe kom woorde so giftig so slange. Hulle mond is vol vervloeking en bitterheid. Hulle voete is vinnig om bloed te vergiet. Hulle laat 'n spoor van verwoesting en ellende agter. Die pad van vrede het hulle nie leer ken nie. Ontsag vir God het hulle nie. Dit weet ons. Alles wat Moses se wet sê, sê hy vir die wat die wet het. Niemand sal hom dus kan verweer nie. En die hele wêreld is strafwaardig voor God. Hier is ons skrifgedeelte vir vanaand. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Maar nou die vryspraak deur God waarvan die wet en die profete getuig in werking getree. Dit is die vryspraak wat nie verkry word deur die wet te onderhou nie, maar deur in Jesus Christus te glo. God gee dit sonder onderskeid aan almal wat glo. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek vanweer die verlossing deur Jesus Christus. Hom het God gegee as offer wat deur sy bloed versoening bewerk het vir die wat glo. Hierdeur het God getoon wat sy vryspraak behels. Hy het die sondes wat hy voorheen in sy verdraagsaamheid tydelik ongestraf laat bly het, vergewe. Maar hy het ook getoon wat sy vryspraak in die teenswoordige tyd behels. Hy oordeel regverdig deurdat hy elkeen vryspreek wat in Jesus glo. Net weer vers 20, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Nou, liewe gemeente, ek is baie seker daarvan dat jy die storie of die fabel ken van Sneeuwwitjie. Nou, in Sneeuwwitjie is daar 'n stiefma, en hierdie stiefma het 'n towerspieeltjie. En hierdie towerspieeltjie sê net die waarheid vir haar. So as sy vir haar vra, of vir die speeltjie vra, speeltjie, speeltjie, aan die wand, wie's die mooiste in die land, dan het die speeltjie altyd net die waarheid gepraat. En dan sê sy, jy, koningin, is die mooiste in die land. Tot op een dag het dinge verander, want die speeltjie het die waarheid gepraat en gesê, maar iemand anders is mooier as jy. En die koningin het glad nie van daai waarheid gehou nie, en sy het gaan wraak neem. Nou dit is wat die wet van die Here ook vir ons is. Speeltjie. En ons kan verder gaan om te sê, dis nie net die wet van die Here in terme van die 10 gebooie nie, maar as ons God se woord lees, is dit die speeltjie. En hierdie speeltjie vertel vir my en vir jou net die waarheid. Dit vertel vir ons die waarheid oor God,
vertel vir ons die waarheid oor jou, en het vertel vir ons die waarheid oor wie is die mooiste in die hele land. En dis die bietjie die dinge waarna ons vanavond gaan kyk, as ons hier by mekaar is. Ons kyk na die eerste een, die spieeltjie vertel vir ons die waarheid oor God. Nou, wanneer ons die wet van die Here lees, of die woord van die Here in sy geheel, maar spesifiek die 10 gebooie, want daarin het God iets van homself geopenbaar, leer ons baie spesifiek wie God is. Hy sal begin hier te sê, want ek is die Here jou God wat jou uit Egypte, uit die plek van slavernij bevry het. En dan begin hy en sê, maar jy mag naast my geen ander gode hê nie. So die spieeltjie vertel vir ons, ons kan precies weet, nie, ons kry die waarheid oor wie God is, wie hy is en wat hy doen. En hy is die, weet, hy sal sê, maar dis wat ek gedoen het, en dis wie ek is. Ek is die enigste Here, daar is niemand soos ek nie. En weet jy wat, my, hoe, dit is vir my belangrik, hoe julle my aanbid ook, as kinders van my. Dit is vir my belangrik, dat my naam nie oor die hele aarde gelaster word nie. Ek sorg vir jou, en ek wil jy moet weet, dat ek vir jou genoeg gee, so dat jy een dag in 'n week kan rus. Ek wil jy moet weet, dat ek gesag gee, en daarom is het belangrik, dat jy jou ouers gehoorsaam. Ek wil jy moet weet dat lewe vir my kostbaar is. Ek gee lewe, so dis jou reg om het te vat, nie, dis my reg om het te vat. Hy stel homself bekend, nee. Verhoudings, nee. Seksualiteit, dis iets wat ek as geskenk gee vir man en vrou. Dit moet dit nie breek nie. Ek gee vir mense besittings, dis nie jou reg om het te vat nie. Ek staan in die waarheid is myne, so moet nie een sterkje aanlas nie. En maak seker dat niks anders in jou Godplek is, behalwe ek, wat vir jou meer belangrik moet wees as ek nie. Nee, dit is nou sommer die dinge. Maar as jy een bietjie weier gaan lees, dan kry ons hierdie ding dat God sê, soos in artikel 1 van die Nederlandse geloofsbelijdenis, dan sê hy maar, God, hierdie God wat ons aanbid, uit die woord, kan ons achterkom dat hy is ewig. Hy is onbegryplik, nee? Hy is bo ons verstand. Ons kan nie vir onsself insien hoe groot hierdie God is nie. Hy is groter as my en jou verstand. Hy pas nie lekker in ons Bybel in nie, so groot is hy. Ons kan iets van hom leer, maar hy is nog groter as dit. Hy is oneindelik, hy is onveranderlik, oneindig, almagtig, volkome wys, regverdig, goed, en die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. So die spieeltjie wys vir ons wie God is. Maar die spieeltjie vertel ook vir ons die waarheid oor wie ek en jy is. Ons kyk 'n bietjie na, hoe lyk ons in die spieeltjie? En iets wat gebeur, as jy na die spieeltjie kyk. Want hy die spieeltjie praat net die waarheid. En omdat hy die waarheid praat, sê hy die spieeltjie vir my en vir jou, maar ek en jy, ons is nie so mooi soos wat ons dink nie. Ons is nie so mooi nie. Die spieeltjie laat my besef, is maar as dit is wie God is, en as sy eis is dat ek moet lief wees vir hom en vir my naaste, maar ek kyk na my eie lewe en ek kyk na hierdie week wat verby is en ek kyk so 'n bietjie en ek dink, "Sjoe. Weet jy so lekker of ek aan daai eis van die wet voldoen het nie. Wat sê, wees lief vir God en wees lief vir jou naaste. Ek nie daaraan voldoen nie. Dan besef ek, ja, maar God is so groot en dis wie ek is. Op geen manier kan ek by God pas nie. Ek kan nie by hom kom nie, want dis wie hy is en dis wat hy wil hê ek moet wees, maar ek kan nie by hom kom so nie, want ek sien in my eie lewe, dis 'n gemors, partykeer. Eintlik altyd. Nee, daar's iets anders, wat nie God is nie, wat in my Godplek is. En ek aanbid dit, en ek sit dit in die plek van God, en dit bring 'n wig tussen my en die Here. En dis precies wat Romeine 3 vers 20 vir ons sê. Hy sê, deur die wet, leer ek myself ken, en ek ken my eie natuur, dis wat daarin staan. Omdat ek is wie ek is, en God is wie hy is, kan ek nie in daai gepaste verhouding met hom wees nie. En dit beteken, dat weet, dit wie ek is, bring soos 'n wig tussen my en die Here, en dit bring skeiding tussen ons, en ek kan nie by hom wees nie. Weet, hulle stel het nogal sterk, hy sê, niemand is regverdig met die Here nie. En hy sê, of jy nou Jood, of Griek, of Chinees, of Suid-Afrikaner is, niemand is reg met die Heer nie. Ons allemaal, ons keel is oop graf, ons sê goeders wat, weet, dit wat die hart van vol is op die mond van oor, ons sê goeders wat nie by God pas nie.
Niemand is regverdig. Niemand kan bij God wees nie, maak jy saak waar jy vandaan kom nie. Dit is die prentjie. Inteendeel, hy sê, ons is van nature geneig om God en ons naaste te haat. Teenoor die eis, dat ons juist vir God en ons naaste moet lief wees. Ek kan eintlik nie Godse kind wees nie. Maar dit is dan juist wat, of kom ek sê so, en dis ook wat so mooi is, dat ons iets het soos die Bybel, wat gelees moet word, of hoekom ons die wet het, en dit geken moet word, dat het deel is van jou leven, so dat jy weet, wie is ek in hierdie spieelkie. Want die woord alleen kan dit vir ons doen, en kom ons pak het bietjie uit, want, die soos die ding, die woord, weet, omdat God ons harte ken, selfs die sonde wat jy vir jouself wegsteek, weet hy van. Nee, so, hy weet alles wat aangaan. Maar wat baie mense doen is, en hierdie is 'n ongemaklike gesprek vanavond, kom ek sê vir jou so, want ons mense, kom ek gebruik maar die katechismese woord, haat dit, om te weet, ons is eintlik van nature sondig. Ons wil glo, ons is goed. Ons wil na die Here toe kom en sê, Here, kyk bietjie wat doen ek in hierdie lewe alles. Ek kan die lysies vir jy tik. So ons hou nie van hierdie gesprek vanavond nie. Ons hou nie af van om dit te hoor nie. Ons dink dit is 'n ou dopper ding hierdie. Ek arme ellendige mens, nê? Maar dit is vir die Bybel vir ons sê wie ons is. So die Here sê vir ons wie ons eintlik is. Of die Bybel sê vir ons wie ons is. Ons kan nie toelaat dat byvoorbeeld die samelewing of kultuur vir ons sê wat reg en verkeerd is nie. Weet, want as jy in 'n sekere kultuur of samelewing leef, waar sekere goeders, waar die kultuur bepaal wat reg en verkeerd is, dan kry jy byvoorbeeld dat, kom ons vat 'n voorbeeld waar 'n kultuur, sê maar, so gewoond geraak het aan manipulasie of aan leens, dis die benchmark, as ons dan onsself meet aan die kultuur en ons sê, maar as ek bietjie minder manipulerend is, dan is ek eintlik reg. Ek moet nie so manipulerend wees soos die kultuur nie, dan is ek reg. Ek moes nie werk nie. Of wat ons uit ons vir onsself kan sê, maar wat is reg en verkeerd? Want die Here sê, ons hart is 'n bedrieglike plek. Onthou daai afgode reeks, was een aanhaling wat gesê het, die hart is 'n afgode fabriek, nê? So, ons self is in onsself nogal op 'n manier, omdat ons 'n sondige natuur het, sleg, en kan nie vir onsself bepaal wat reg en verkeerd is, nê? So, ons het nodig dat die wet vir ons sê, waar ons staan. En as ek na myself na die spieeltjie kyk, dan sê dit, juist dit vir ons, dat the law is not a checklist we keep, it's a benchmark we file. Iemand het hierdie week dit gesê in 'n kommentaar wat ek gelees het hieroor. The law is not a checklist we keep, it's a benchmark we file. Oké, okay. Is dit maar reg dan om te sê, oké, okay, Reinhold, ek hoor jou, ek is 'n gemors, ek is 'n sondaar, ek is van nature geneig om God in my naaste te haat, ek kan maar so deur die lewe gaan. Is dit regtig reg dat ons so deur die lewe gaan, of moet hierdie wete iets met ons doen, moet dit ons in beweging bring? Want ek dink dit is juist wat die wet doen, nee, dit bring ons in beweging, ons het hierdie konstante geveg in ons, tussen dit wat ek my natuur doen, ek maak sekere keuses, en my natuur is geneig om te kies vir nie God se wil nie, terwyl God se gees in my kies na sy wil toe, maar ek maak daai keuse. En Paulus 2, hy sê in Romeine 7 vers 18 tot 20, ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie, nie in my sondige aard nie. Daar is by my wel die wil om die goeie te doen, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. So die spieeltjie wys vir ons wie God is, die wet,
die wet, die spieelkie wys vir ons wie jy is. Dit wys vir ons dat God wil hê ek moet iets doen, maar ek kan dit nie doen nie. En weet jy wat, dit is dan precies op hierdie oomblik, en nou moet jy dit hoor, want nou kan ons die gemoed lig, nee. Dit is precies op hierdie oomblik, wat jy besef, dat die spieelkie vir ons vertel van, wie is die mooiste in die land. En al die half van die saak, moes jy geweet het voor die tyd, dis Jesus Christus. Want as die wet vir ons wys wie ons is, en dat ons nie by God kan wees nie, en selfs in ons beste pogings, nee, die beste pogings wat jy aanwend, nee, om gehoorsaam te wees, kan my nie vryspreek nie, kan my nie in 'n verhouding bring nie, wat sal dan? En dan is Paulus' woorde bietjie verder en sê, ek, elendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos, aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus, ons Here. En dit is die basiese waarheid vanaand weer, wat ons oortuig is, ons met mekaar moet deel. Geloof in Jesus Christus alleen kan dit vir ons doen. Want ons kan nie in onsself genoeg wees om by God te pas nie, dit moet ons erken. Nee. Want Jesus wil, sal en kan dit namens ons wees. So die bedoeling van die wet is juist, as ons in die spieelkie kyk, is om te sê, maar sjoe, dit moet my in beweging bring, dit moet my lei na iemand toe, nee. dit lei my en bring my by Jesus Christus uit, want teenoor hom weet ek wie ek is. Teenoor hom, as ek aan hom vashou, gaan hy vir nou nog 'n prentjie wys van precies hoe dit lyk. Hoekom hy? Die eis van die wet is liefde tot God, liefde tot ons naaste. Ons moet daaraan gehoorsaam wees. Hoekom die Christus? Want hy is die een wat perfek gehoorsaam was aan God en lief was vir die naaste. Wat lief was vir God en liefde, lief was is vir sy naaste. Nee. Hy is soos die, hy is die eindbestemming van die wet. Die wet dring ons juist by hom uit, want hy het aan die kruis gesterf, en hy het ons in hierdie perfekte verhouding met Christus gebring. En die prentjie, ek weet, is 'n ou prentjie, en ek het drie week weer by Reinder wat die ding uitgewerk het vir Elsies, hierdie prentjie gesien. En dis precies wat Christus doen. Nee, die wet kan nie dit doen nie. Jy self kan nie die brug wees nie. Hy alleen kan dit wees, want hy alleen was gehoorsaam. In ons plek wat nie gehoorsaam kan wees aan die eis van die wet nie. So wat ons moet doen, en wat jy moet doen vanavond weer, en dis die oproep vanavond is, dat ons moet weer met oop hande en met stil monde na God toe gaan om die geskenk te kry wat die Here vir ons wil gee. Want dis die ding, en dit het my, julle, dit het my baie gepla, nee, want een van die grootste vrae wat ek baie kry is, maar hoekom, ons is, as Christene doen goeie goed, maar daar is baie ander mense wat ook goeie goeders doen. Hoekom kan hulle nie hemel toe gaan? Of hoekom sê ons geloof in Jesus Christus alleen, maak jou vry en ons doen goed? Wat is daai ding? Dit pla my nogal baie, en ek sien van julle skiet julle koppe en sê, ja, ek het ook daai vraag. Die grootste fout wat goeie mense maak, wat goed doen, hoor mooi, is om na God toe te gaan met jou goeie werke in jou hand en jou wetsgehoorsaamheid en te sê, Here, ek wil hierdie inruil vir 'n plek by U. Ek wil reg wees met U, hierso is wat ek kan gee. My goeie dade, dis my checklistie. Want as jy so vol is van jouself en jy bied dit vir God aan, jy kom met dit by jou hand, dan kan God nie dit wat hy vir jou wil gee in jou hand terugsit. En jy is te vol van jouself. En dit is hoekom die evangelie van Jesus Christus so waar is en so mooi is en nodig is vir mense wat diep verlore is, wat nie vir Jesus Christus ken nie, want dis hoe jy reg kan wees met God. Maar ook vir mense wat reg daar goed doen, en dink hulle kan dit inruil daarvoor. So hierdie spanning leef tussen Christene. The gospel is this, we are more sinful and flawed in ourselves than we ever dared believe. Yet at the very same time,
We are more loved and accepted in Jesus Christ than we ever did hope. En dit is wat die wet van die Here doen. Hy sê vir jou die bogenoemde, maar hy drijf jou na Christus toe om te sê, maar ek kom met oop hande en met een stil mond na u toe. Ek kan niks sê of doen nie. Genade alleen. So, ons eie pogings, en hoor mooi, ons eie pogings, om te sê, maar ek gehoorsaam die wet, nee, dis my type tieklysie, nee, en daardoor gaan ek Godse arm draai, om te sê, Here, ek wil reg wees met u, dit kan nie werk nie, want jou beste pogings is nie goed genoeg nie. En hoor mooi, en ons sal later daarby kom, oor 30 sondag van nou af, gaan ons daarby kom, en sondag 32, gaan ons juist vraag, maar wat doen goeie werke? Hoekom doen ons goeie werke? Maar gaan nou al ietsie weggee daarvan. Maar natuurlijk doen ons goeie werke, want dit is een natuurlijke gevolg, as jy met oop hand en een stil mond naar die Here te kom, en hy gee dit vir jou, dan is dit een natuurlijke gevolg om te sê, ek wil antwoord die op. En ek wil dit doen vir u. Alrede, want ek weet, u is die enigste koning, wat sy hemelse paleis verlaat het, aarde toe gekom het, en gehoorsaam was, want ek kon nie gehoorsaam wees. En nou is ek reg met God. Ek sluit af met een story van Charles Spurgeon, theoloog, wat precies dit illustreer, precies hierdie ding van hoekom ons sekere goeders doen. Hy was 'n koninkryk een dag gewees, lang lang gelede. En in hierdie koninkryk was daar 'n tuinier. En hierdie tuinier het 'n klein bietjie wortels geplant in sy agterplaas. En hy het 'n massiewe wortel gegroei. Grootte. Hy het my uitgepluk en hy gedink, weet jy wat, ek is so lief vir die koning. Ek gaan hierdie wortel net vir hom vat en vir hom gee. Vir hom sê, ek hou van die manier hoe jy regeer, ek is lief vir jou. En hy gaan na die koning toe, en hy kom met die koning, en hy sê, koning, ek wil net vir jou hierdie wortel gee. En die koning sê, baie dankie, en hy stap om en hy draai uit, en voordat hy by die koningskamer uit is, roep die koning om terug, en hy sê, van weet jy wat, jy het vir my net hierdie wortel gegee, jy het niks terug verwag, jy. Is wonderlik, hier is vir jou een hele hektaar grond, gaan plant vir jou sommer baie wortels. Die man is al uit, baie blij. Een edele man het gesien wat gebeur het, en hy het by homself gedink, joh, as hy 'n hektaar grond kry vir 'n wortel, wat kan ek nie kry, as ek 'n spierwit perd vir die koning vat? Hy dink, dis 'n blink plan, en hy vat sy spierwit perd, en hy kom by die koning, en hy sê, koning, ek wil jou die spierwit perd gee. En die koning kyk deur hom, en hy sê, van weet jy wat, jy verwag seker dat ek dieselfde moet doen vir jou, as wat ek vir die tuinier gedoen het. Ek gaan nie. Daar het hy neer hierdie wortel vir my gegee. Jy het die wit perd vir jouself gegee. En dit is precies dit. Dit is precies dit. As jy weet, God het jou lief in Christus, en dat daar niks is wat jy kan doen nie, goeie dade om die wet te onderhou nie, dan kan jy goeie dade gaan doen. Dan kan jy siek mense besoek. Dan kan jy vir armes klere gee, vir hongeres kos gee, en dit sal net 'n geskenk wees vir God. Maar as jy dink, jy kan jou verlossing kry, vryspraak kry deur goeie dade, dan voed jy jouself, jy geef jouself klere, en jy besiek soek is vir jouself. En dis nie die regte motivering. So wat jy vanal met huis toe vat, is net dit. Die speelkie praat die waarheid. Dis die wet van die Here. Praat die waarheid oor God, praat die waarheid oor jou, en het wys vir ons wie is die allermooiste in die hele heelal. Speelkie, speelkie aan die wand. Wie is die mooiste in die land? Jy is nie, hy is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vanavond net vir u sê, alle eer aan u. Die eer kom u toe, want ons kyk na onsself, in u woord, in u wet, en dan sing ons gereeld saam, voor die wet hier, staan ons skuldig. Liefde is die groot gebod. Liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God. Maar weet ons, Here, dat ons daai eis van die wet, ons kan dit nie nakom nie.
Ons sukkel daarmee. Maar ons wil het nie rondloop net met hierdie gedagte, Vader, dat ons nou maar van nature vir God haat, vir U haat en ons naaste haat nie. Nee. Dis nie hoe dit moet wees nie, Here. Dis het ons juist in beweging. En daarom bid ons vanavond en sê dankie, Vader, vir hierdie ryk troos vanavond, dat ons nie so verlore is in onsself nie, maar dat ons gevind en gered is deur U. En daarom bid ek vanavond, Vader, dat ons minder met oop hande vol wetsonderhouding en vol goeie dade en monde wat praat na U toe kom, maar dat ons stil en nederig net die grootste geskenk in Jesus Christus kan ontvang. En dat hy die brug gebou het tussen ons en U, en dat ons kinders van U is, en dat ons versoen is met U. En daarom wil ons worteldade vir U doen. Ons besef dit, Vader, en daarom bid ek dat as ons hierdie week uitgaan om te gaan werk, daar waar U ons geplaas het, daar waar U ons geplant het, dan bid ek dat ons juist dit sal onthou. En dat ons in hierdie koninkryk werksaam sal wees, want my verhouding is reg as gevolg van Christus. En as ek om my kyk, dan besef ek, daar is so baie mense wat sy verhouding nie reg is met God. En dat daar mense is wat hulle self afsloof, Here, en hard werk en dinge doen om te dink, ons kan nie arm draai, ons kan nie. Vader, mag ons die moed hê om al meer vir mense te vertel dat U die weg en die waarheid is. Ons bid dit en ons vra dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.